koöperatiewe bestaan gevoer. Oor die algemeen het hulle die retiefgeselskap hartlik ontvang en was hulle verheug om te hoor dat die trekkers hulle Natal wou kom vestig en 'n eie republiek wou kostig. Net 'n sekere Gardner kerel wat voordeel getrek het uit onderhandelings met Deel, was nie baie gelukkig hieroor nie. Retief het 'n Halstead kerel wat in die baai gewoon het, saamgeneem as tolk toe hulle vir Dingane gaan ontmoet het. Die eerste keer het Dingane die trekkers vriendelik ontvang en op die derde dag na hulle aankoms het hy onderhoud toegestaan. Maar Dingane was onder die indruk dat die trekkers sy vee geroof het. Aangesien die rowers blykbaar klere aangehad het, 'n perde gery en gewere gehad het. Maar Retief lig Dingane in dat die vee eintlik deur Sikonela geroof was en nie deur die trekkers nie. Dingane eis dat Retief die eienaars van die gesteelde vee en een kaptein moes saamneem om te kyk of die vee nie onder die van die trekkers was nie. Maar as Sikonela dan die skuldige was, moes Retief die vee by hom gaan haal en terugbesorg. Dingane het deur Owen, wat 'n sendeling in Dinganestad was, 'n brief aan Retief geskryf, gedateer 8 November 1837. In hierdie brief beloof Dingane 'n ooreengekome landstreek in ruil vir die gesteelde vee. Hierdie brief kan as 'n voorlopige kontrak beskou word. Retief het die gesteelde vee by Sikonela gaan haal en op 25 Januarie 1838 vertrek hy met 67 vrywillige burgers, 4 seuns, Halstead as tolk en ongeveer 30 agterryers na Umgungundlo. Hy waarsku by sy vertrek die trekkers om onder die berg by mekaar te bly en om nie te versprei nie tot met sy terugkoms. Op Sondag 4 Februarie gaan sien Retief 5 burgers en die kapteins wat die tog na Sikonela meegemaak het vir Dingane. Retief doen verslag dat die beeste by Sikonela opgespoor is en dit word deur die kapteins bevestig. Owen, die sendeling, word geroep om die volgende dokument op te trek. Nadat almal hiermee bekend wees dat na eenmaal Pieter Retief, gouverneur van die Hollandse immigrante Suid-Afrikaners met beeste wat Sikonela gesteel het, teruggevat het en watter beeste die gesegde Retief nou aan my oorhandig, getuig en verklaar ek, Dingane, koning van die Zulus, hierby, dat ek dit goed gedink het, om aan die gesegde Retief en sy landgenote as beloning vir bogemelde diens, oor te maak die plek wat genoem word Port Natal, tesame met al die aangrensende gronde. Dit is te sê van die Tugela tot aan die Uzumbuku rivier in die westelike rigting, en van die see af na die noorde tot sover die land bruikbaar mag wees en in my besit is. En wat ek hiermee afstand doen aan hulle as ewigdurende eiendom. Die merk van Dingane en sy getuies is dan hierbij aangebring. Retief wou eers vertrek, maar Dingane vra dat hulle oorbly en die krygsdans van sy soldate bywoon. Die dinsdagmôre is die trekkers na Dingane se stad toe en moes hulle volgens Zulu gewoontes al hulle wapens buite los. Selfs Zulus wat die stad besoek het, mag nie hulle wapens in die stad ingevat het nie. So daar was dit was nie snaaks vir die trekkers nie, dit was Zulu gebruik. Daar word vertel dat 'n seun, William Wood, wat by Owen woonagtig was, vertel hy dat die boere vermoor sal word. Owen die sendeling skryf in sy eie dagboek: ek het gevoel dat dit my plig was om die boere te waarsku, maar ek het vir 'n gewisse dood gevrees indien ek betrap word. Terwyl alle oë op die dansers gerig was, het Dingane se jakkals weggesluit. Toe hy 'n klein heuweltjie buite die kraal bereik, gee hy die teken aan sy toerdokter. Bulala Bagati! Maak dood die towenaars! Die klompie wagte het Retief en sy manne toegetakel met knopkieries wat in die sand begrawe was en doodgeslaan. Die dansers het voortgegaan asof niks gebeur nie. Retief was die laaste om doodgeslaan te word. Die hele geselskap, asook agterryers,
is vermoor. Dieselfde dag nog stuur dan 15.000 krygers uit om die voortrekkers aan te val. Hulle oorval die trekkers op 17 Februarie by Noordspruit, by Bloukraans en die Boesmansrivier, by Wenen. Mans, vroue en klein kindertjies is in daardie vroeë môreuur om die lewe gebring met 'n barbaarsheid waarvan daar 'n kuns gemaak is. Die gras was aan mekaar gekoek van die edelbloed wat daar gestroom het. Die waans is verpletter of verbrand en die aarde het wit gelê met die vere van oopgesteelde beddegoed. Preller skryf in sy boek Piet as volg. Daar het suigelinge in die arms van hulle moeders gelê, wat deur tientalle as 'n gaaisteeke deurboor is, sodat hulle liggame aan mekaar vasgesit het. Kinders se koppe is teen babiele verpletter en vroue se borste is afgesny en liggame gruwelik vermink. Uit sommige waans het die bloed nog getap, want binne-in het die vermoorde vroue en kinders gelê, wat gelyk het asof hulle deur ongediertes uit mekaar gesteel is. Johanna van der Merwe, slegs 12 jaar oud, word 21 as 'n gaaiwonde toegedien. En Catharina Prinsloo, 23. Beide hierdie twee is die volgende dag deur 'n reddingsgeselskap gekry. En albei tot 'n rype ouderdom gelewe. Op hierdie nag vind een van die grootste moordtogte in ons land se geskiedenis plaas. 41 mans, 56 vroue, 185 kinders is op die gruwelikste manier vermoor en oor die 25.000 stuks groot vee weggevoer. Vir die volgende 10 dae was daar begrafnisgang. Die Rodora-ekspedisie teen die Zulus georganiseer en Piet Uys en Hendrik Potgieter neem gesamentlik leiding. Gerard Maritz het nie in gesamentlike leierskap geglo nie en hy het homself onttrek. Op 6 April 1838 verdryf daar dus 2 afsonderlike kommandos. Op Sondag 10 April kom hulle die Zulu mag by Italeni teen. Uys moes deur die kloof trek en Potgieter sou die regterflank van die Zulus aanval. Uys se kommando word egter in 'n hinderlaag gelei. En al wat hulle kon doen is om vir hulle lewens te vlug. Piet Uys word gewond en beveel sy manne om terug te jaag. Sy 10-jarige seun Dirkie Uys besluit om sy vader nie alleen te los nie en veg totdat hy en sy vader oorrompel en vermoor word. Soos ons seker kan indink, was Dingant in hierdie tyd baie vol selfvertroue na hy die vele slae wat hy teen die boere geslaan het. Op 13 Augustus val die Zulus gatslaag aan met 10.000 krygers. Hierdie laar was langs die Boesmansrivier geleë in 'n diep holte wat natuurlike verskansing gebied het. In die middel van die laar was daar 'n kleiner laar getrek waar die vrouens en die kinders beveilig is. Tussen en onder die waans was daar doringtakke gepak wat verhinder het dat die Zulus daar neer kon kry. Daar was slegs 75 weerbare manne wat die Zulus moes tyd. Hierdie was 'n uitmergelende geveg wat 2 dae en 2 nagte lank geduur het. Die Zulus het weer en weer aangeval, maar sonder sukses. Die vrouens het gewere help laai. Dis dalk van wie hierdie gevegte baie mense steeds onder die indruk is dat daar vrouens by die slag van Geloftefees betrokke was. Eers op die 3de dag het die aanvallers die wyn geneem. Soos in die verlede is al die vee weer gesteel. Die lyke het gesaai gelê op die laar en het dit onmoontlik gemaak vir die boere om in die laar te lewe.
Maar dit was egter makliker gesê as gedaan, want al die osse was weggevoer. En dit is onmoontlik om waans en lyke van die Lara weg te sleep. Hierdie strategie van 'n geslote laar het weer eens bewys dat dit suksesvol was. Hierdie laar was dan ook bekend as veglaar. Terwyl die nood op sy grootste was met die trekkers, wat betref lewensmiddele en ammunisie, vaardig die Kaapse gouverneur Sir George Napier 'n proklamasie uit wat alle invoere van goedere en veral kruit aan die trekkers verbied. Op 23 September sterf Gerard Maritz aan malaria. Hy was 41 jaar oud. Na die slag van Italeni het Potgieter vertrek. Piet Uys en Pieter Tiefes vermoor. En dit het die trekkers leierloos gelaat. Daar is wanneer die trekkers besluit dat die moorde van Lingana en sy Zulus nie ongestraf kan bly. Hulle besluit om 'n strafkommando op die been te bring. En hiervoor word 'n afvaardiging Oos-Kaap toe gestuur om die hulp van Andries Pretorius in te roep. In die namiddag van 22 November 1838 dag Andries Pretorius by die voortrekkers op. Dadelik met sy aankoms word voorbereidings getref. Veghekke word gemaak. Koels en lopers word gegiet. Die lopers word 10 tot 12 in lindesakkies gewerk en gesmelte vet geweef om het te maak om maklik en vinnig te laai. Vir die wat nie bekend is met lopers nie, dis basies dieselfde as 'n grove hal. Bietjie grower as die bokhal wat ons vandag ken. Dis kan ons sien dat daar deeglik voorbereidings getref is. Hoe voorbereid is ons vandag op ons plase? Of los ons eie in die hande van die regering? Los ons dit vir die polisie of die sekuriteitsmaatskappy? Einde November 1838 vertrek Pretorius met 57 waans en met meer as 400 gewapende man na Umgungundlogo. By die Tugela rivier sluit Karel Landman en nog 7 waans by die kommando aan. Die waans was goed toegerus met kosvoorrade en ammunisie. Verder is daar ook 2 klein kanonne met 2,5 duim lope saamgeneem. Onder andere die bekende Grietjie. Sommige geskiedskrywers reken dat daar 3 kanonne in die laar was. Altesaam was daar 470 weerbare manne. Omtrent 100 werkers was onder Alex Biggar Smous se toesig en hulle werk was om na die perde en na die osse om te sien. Daar was ongeveer 500 perde en 900 osse. Elke weerbare man het 3 gewere gehad en is in 5 kommandos ingedeel, elkeen met sy eie kommandant. Sondag 9 Desember is die laar staan gemaak langs die Blyde rivier naby die teenwoordige Lady Smit. Dis hier by Wasbaan waar die gelofte vir die eerste keer afgelê was. Sarel Silje het die leiding geneem. My broeders en medelandgenote, hier staan ons voor die heilige God van hemel en aarde om 'n gelofte aan hom te doen. Dat as hy ons sal beskerm en ons vyand in ons hand sal gee, ons die dag en die datum elke jaar as 'n verjaardag en 'n dankdag soos 'n Sabbat in sy eer sal deurbring. Dat ons sy huis sal oprig tot sy eer waar dit hom behaag. En dat ons ook aan ons kinders sal sê dat hulle met ons daarin moet deel tot nagedagtenis ook vir die opkomende geslagte. Want die eer van sy naam sal verheerlik word deur die roem en die eer van die oorwinning aan hom te gee. Hierdie gelofte is elke aand plegtig herhaal tot op die 15de Desember, die vooraand van die slag. 12 Desember het 'n afdeling van die boere
het 'n afdeling van die boere 'n aantal Zulu spioene agtervolg. In die proses het hulle 'n aantal Zulu vroue en kinders in hegtenis geneem en hulle na die laar gebring. Andries Pretorius het hulle vrygelaat en met 'n wit vlag na Dingane gestuur met 'n vredesboodskap. Maar as hulle nie wil gehoor gee nie, sal ons oorlog voer. Al is dit 10 jaar lank. En hierdie gebaar was besonder, aangesien Dingane geen gevangenes geneem het of vrygelaat het nie. Woensdag 12 Desember was daar getrek in die reën. Op die 13de was dit steeds 'n reënerige dag. Die voortrekkers het bekommerd geraak. Die klamp kruit kan 'n ramp veroorsaak. Die kruit sal nie ontsteek nie en dit sal die trekkers weerloos maak teen die Zulu magte. Op die 14de raak die trekkers se verkenners en kleinskermmittelings betrokke met die voorhoede van die vyand. Die trekkers is nou op hulle hoede en hulle is op uitkyk na 'n geskikte plek om laar te trek indien dit nodig sou raak. Op Saterdag 15 Desember 1838 trek van die voorste waans oor die Nkomerivier. Skielik kom 2 ruiters aangejaag. Hans Dons de Lange en sy verkenners het 'n Zulu leer teëgekom. Hulle skuil in die vallei by Italeni. Pretorius beveel die waans wat reeds oor die rivier getrek het om terug te kom. Sarel Silje het later opgemerk: "Ek moet dit veral meld hoe die Here in sy waaksaamheid oor ons die plek aangewys het waar die geveg moes plaasvind." Die laar is getrek met 'n groot seekoeigat van ongeveer 50 meter lank aan die weste kant. Die diepte van hierdie gat kon nie met 'n sweepstok gemeet word nie. Suid van die laar was daar 'n donga van 4 meter wyd en 4 meter diep. In hierdie hoek is die laar getrek. Onder die bevel van kommandant Piet Moelman is hierdie werk binne 'n halfuur voltooi. 2 kante met die seekoeigat in die donga het dit haas onmoontlik gemaak om die laar van hierdie kant af te bestorm. 3 poorte is ook in die laar gemaak deur waans wat agtertoe gestoot word om die poort te sluit. En 2 van hierdie poorte is die kanonne geplaas. In die laaste uur voor sonsondergang het Pretorius met so pad 300 ruiters na die hemelrug, na die ooste, wat ongeveer 2 kilometer van die laar weg was gery. Nou Grietje die kanon was ook saamgeneem. Toe die Zulus die ruiters sien, het hulle begin om skuilbewegings uit te voer. Maar Andries Pretorius laat hom nie flous nie. Dit was bykans op dieselfde plek hier, waar die slag van Italeni afgespeel het. Teen sononder keer alle verkenners terug na die laar. Lanterns is aangesteek en op sweepstokke bo die waans gehang om lig te verskaf. Die Zulu leer van ongeveer 15.000 man het begin opmars na die laar. Maar dit was donker maan en pikdonker. Verder het daar ook 'n digte mis oor die terrein toegesag. Daar moes 'n afstand van ongeveer 5 km afgelê word deur die Riebevel deur die 15.000 Zulus. Dit was bykans 'n onbegonne taak en dit het die Zulus gedwing om tot die volgende dag te wag. Vir die interessantheid, 'n gevange Zulu kryger het gemeen dat daar 36 Zulu regimente was. Elkeen met tussen 900 en 1000 krygers. So dit maak die getal so tussen 34 en 36.000 Zulus. M.W. Pretorius se seun wat ook in die laar was, se skatting was 30.000 Zulus. Maar Andries Pretorius het die mag op 15.000 geskat. Hierdie was die grootste Zulu mag nog ooit in die geskiedenis wat saamgetrek is. Een van die Zulu krygers vertel later: toe ons die ligte hoog in die lug sien, het ons vir mekaar gesê: nee, ons kan nie in die donker aanval nie, want die matrosie van die wit mense waak oor hulle.
Die Zulus gewoonte was om aan die aand aan te val. Die Zulus het dan ook bestaan uit twee groepe, die wit skilde, wat bestaan uit die veterankrygers, was onder leiding van Lela, en het aan die ooste kant van die Komwe-stelling geneem. Hier sou hulle wag tot die swart skilde, wat die jongelinge was, onder leiding van Tambuzu, die oorhand sou begin kry. Die wit skilde was dan ook die krygers wat nou ervare was, en dan was die jong krygers eers ingestuur, en dan was die wit skilde gewoonlik, soos in Engels praat van die glory boys, die ouens wat die werk gaan klaarmaak. Die swart skilde het omtrent 2/3 van hierdie magnet gemaak. In die aand kon die trekkers die gedruis van 30.000 voete hoor, soos die Zulu-stelling ingeneem het, en 'n groot waaier vorm rondom die laar. En hulle het op ongeveer 40 meter van die maans af gesit. Die Zulu-regiment het ongeveer 1 kilometer diep gesit. Met eens in die donker, klink dit vir die Zulus of die laar in die huil gaan. Dit was egter die trekkers wat Psalm 38 vers 12, 16 en 21 gesing het. En daarna het hulle Psalm 134 gesing. Pretoria het opdrag gegee dat sy manskappe 2 uur voor sonop gereed moes wees. Dit was juis die gewoonte van die Zulus om in die donker aan te val. Toe die dag aanbreek, was dit een van die heerlikste sonnige dae, een van die mooiste dae wat jy ook kon voorstel. En toe die mis begin lig, kon die verskillende magte mekaar bykans in die oë kyk op hierdie kort afstand. Die spanning kon met 'n mes gesny word. Andries Pretoria het opdrag gegee aan sy manne dat niemand mag skiet voordat hy die tweede skoot met sy dubbelloopgeweer geskiet het nie. Skielik weer klink die 2 skote en toe is die duiwel los. Die vooraf gelaaide gewere word ook gegryp en gevuur. Haastig word hy herlaai. Die voorste ry Zulus word geskiet voor hulle nog kon opstaan. Weinig van die voorste regimente van die Zulus oorleef hierdie eerste sarsie en honderde van hulle sneuwel. Die Zulus het 2 oordeelsfoute gemaak. Hulle moes nie tot so dig by die laarstelling ingeneem het nie. Op hierdie digte mis was hulle nie bewus dat hulle so naby aan was nie. En dan moes hulle ook vroeër aangeval het. En hierin kan ons weer die hand van God sien. Hierdie aanval van die trekkers het gemaak dat die agterste Zulus nou oor die voorste Zulus en oor hulle gewonde makkers moes kruip om by die laar uit te kom om aan te val. Die kanonne, gelaai met skrootyster en potskerwe, is ook afgevuur. Skielik klink die Zulus se waldhorings. Dit was 'n tipe beeld wat die Zulus gebruik het, wat vir hulle die teken was om aan te val of dan terug te val. Maar die voorste krygers kom nie op spoed nie, vanweë hulle gevalle makkers wat hulle moes oorkom. Maar die trekkers het ook te kampe gehad met hulle eie probleme. Dis 'n windstil dag, en die rook van die sallas raak so dig, dat die vyand nie meer gesien kan word nie. Die osse en die perde raak ook benoud in die laar. En met die geweervuur en met die reuk van bloed, Pretoria gee bevel dat die vuur eers gestaak moet word. Toe die rook wegtrek, merk die trekkers dat die Zulus ongeveer 500 meter teruggeval het. Gelukkig kry die geweerlope weer kans om af te koel. Kruit en 'n voorlaaier kan maklik ontsteek as die geweerloop te warm geskiet word, wat dit dan gevaarlik maak vir die laaier daarvan. En dit beïnvloed ook die tempo waarteen gevuur kan word. Dan klink die waldhorings weer. Die Zulus storm golf na golf. Die Zulus is so op mekaar dat die kanonne gapings in hulle linies raak.
Die Sannas word gelaai met lopers en elke skoot tref 'n aantal krygers. Honderde Zulus het ook aan die suidekant probeer om die laar deur die donga te bereik. Hulle het mekaar so verdring dat die Zulus nie hulle arms kon optel in die donga om as 'n gaai te gooi nie. Sarel sal hier vir die manne onder sy bevel die Zulus van die walle af van die donga afgeskiet. Later is daar 400 Zulus in die donga getel. Toe die kruitwolk weer so dig word dat daar nie gesien kan word nie, is die bevel weer eens gegee om op te hou skiet. Weer eens het die Zulus ook hulle aanval onderbreek en teruggeval. Hierdie eerste 2 skermutselinge het minder as 'n uur geduur. Pretorius nou hier op sy beurt weer probeer om die Zulus uit te lok. Flip Koetser, wat Zulu magtig was, het op 'n wa geklim en hy het na die Zulus geroep. Wat doen julle nou, manne van Nagano? Ons het gekom om te veg. Nie teen weerlose vroue en kinders nie, maar teen manne. Hoekom val julle nie aan nie? Hierdie uittarting het niks gehelp nie. Die Zulu magte was baie gedissiplineerd. Weer klink die waldhorings. Hierdie keer is daar 'n nuwe strategie. Die massa beweeg bly op 200 meter staan. Hiervandaan word daar snellers uitgestuur met gapings tussen hulle. En hulle storm in 'n verspreide formasie, regiment na regiment. Nou kan die lopers nie meer gebruik word nie. En elke sneller moet geskiet word met 'n kroeg. Met hierdie tegniek maak die Zulus vir die trekkers 2 probleme. Het gebruik baie ammunisie. En die geweerloper word weer eens warm geskiet. Maar hier word Pretorius militêre vernuf bewys. Een kanon word aangesê om ver agter in die linies van die swart skilde te vuur. En die ander kanon word uit die laar getrek en op die wagtende wit skilde gerig. Skielik val die bomme tegelyk op swart en wit skilde. Tussen hierdie wit skilde het dan ook die generale staf van die Zulus gesit, waaronder van Nagano se seuns. En hierdie bom skoot wat gerig was op die wit skilde val tussen die voormanne van die Zulus. Konsternasie breek uit. Die hele Zulu mag probeer nou om gelyktydig die laar te storm. Hulle verdring mekaar weer so dat elke skoot uit 'n trekker geweer 'n klompie krygers uit die geveg neem. Die wit skilde is ook nou so opgewerk dat hulle nie meer wag op bevel nie, hulle probeer kortpad deur die rivier neem om die waans aan te val. Die lopers werk oortyd. Honderde Zulus sterf in die rivier. Die gewondes verdrink. Die bloed van die krygers begin in die Kome rivier rooi kleur. Waar Pretorius word uitgestuur met 'n perdekommando van 100 man om te probeer om 'n wig tussen die aanvallende Zulu krygers in te dwing. Maar die Zulu mag is te sterk en die manne moet ongedane sake terugkeer laat. Maar die Zulu regimente is nou ongeorden en daar word nie meer na bevele geluister nie. Die wat deur die rivier probeer kom word geskiet. En terwyl daar chaos onder die Zulu se kommandos heers, word daar weer 'n perdekommando uitgestuur. Met die skuts in die saal word die Zulus teruggedryf. Intussen het die wit skilde van agteraf bygekom en die ruiters moet weer terugkeer laer toe. In enkele gevalle ontsteek kruit in die lope vanweë die hitte. Maar die druk van die Zulus begin geleidelik verswak. Weer word daar kommando uitgestuur. Die manne jaag langs die donga op en skiet 'n pad oop. Nou kan die swart skilde ook van agteraf aangeval word.
Met die wigters en die Zulus gaan daar nog 100 ruiters onder andere Pretoria self uit, om hierdie wig verder ook te loop. Die laar is skielik nie meer die sentrum van die geveg nie. Die Zulu mag word in 2 groepe verdeel. Dit word 'n verwoede agtervolging nadat die Zulus op die vlug slaan. Hierdie agtervolging duur 3 ure. Na afloop van die geveg is die gewondes aan boerekant, Andries Pretoria self, Gerard Raad en Philip Fourie. Nie een dood nie. Aan Zulu kant is daar volgens trekkertelling 3500 dooies. 'n Zulu historikus reken dat daar 10.000 Zulus gesterf het. Maar miskien tel hy so Zuma. So het die een wonderwerk na die ander op hierdie somerdag gebeur. Waarin selfs die mees ongelowige nie anders kan as om die hand van God te misken. Die kampvure brand, kom daar 'n groot stilte oor die laar. Sarel sal hier lees uit die Bybel. Dankgebede word gebid en lofpsalms word gesing. Wat doen ons deesdae as die nageslagte van die dapper manne van Rodora? Brand daar steeds in ons harte vlam om vry te wees. Indien wel, lewer ons 'n positiewe bydrae tot volksvryheid of probeer ons om maar net voortbestaan, om net maar voort te bestaan onder hierdie heidense regering. Dien ons nog die God van Bloedrivier en Majuba soos wat ons moet. Loof en prys ons nog sy naam elke dag. Dank ons hom nog elke dag vir sy groot genade. Versaak ons doopbelofte om ons kinders te onderrig en te laat onderrig in die weë van die hemelse Vader. Ek sluit af. Hoe bindend is hierdie gelofte op die huidige geslag? Ek gaan jou antwoord in die woorde van president Martinus Steyn in die Vrystaat. Wanneer wy die gelofte nie meer voorbindend houden, dan kunnen wy nie denken om God in duistere dagen aan ons syde te hê. Ek dank u. Was baie dankie Ollie. Ek nou kans gee vir kollekte, hier is mandjies, wat as ek gaan ontsteek. Ek wil die kollekte op asseblief.
is by emosies. Ek het 'n paar name hier so op. Willestein se pa, dan my ouma in Lentleits, Marie Snyman, oom Japie van der Merwe en dan Sarah van Rensburg. Is daar nog enigiemand anders wat ek gemis het? Of nie weet is. François Strydom. O ja, François Strydom is so oorlede. Ek dink ja, inderdaad. Ek dink dis al verstaan so oomblik asseblief. Dat hy, dankie mense. As ek sing van die 4de vers. Wat ons het nie, dan kan ons dit net so wel los. So baie dankie vir julle ook. Ja, dan mense as tee, as skooldrank, as ververskingsdaal se agter, so geniet hulle self. Dan ook hulle jong manne vra net ons help om die stoel op te pak, soos hier almal opgestaan het asseblief. Dankie, julle kan self geniet. Thank you.